Ek is John, ek is die shop steward hierso van George en ek wil graag hê hulle moet 4 weke op 'n jaar vir ons uitbetaal. Ek is Jeffrey Hanno, ek is 'n supervisor by Time 5. Ek wil maar net hê hulle moet ons gelde uitbetaal wat ons kan aanbeweeg in ons lewe. Hoe lank is julle al sonder? Hoe lank sit julle in die situasie al? Nou amper 3, 4 maande. Wat julle in die situasie Ja. sit? Tot ons nou hierso sit. Okay, wat sê die company sover? Die company, ons het verlede week het ons aan tafel gesit en die company sê hulle wil net 1 week op 'n jaar. So hulle As jy sê 1 week op 'n jaar, wat beteken dit? Hulle wil 1 week van jou salaris betaal per jaar vir jou, vir die jaar se dienste wat Vir die jy jaar se gedoen dienste wat nog voor lê, het. Nee, wat jy gedoen het. wat jy gedoen het. Yes. Okay. Wat jy al reeds gewerk het. So as jy byvoorbeeld 'n R2000 gepay het vir die week, dan gaan hulle jou net 'n 2000 'n jaar gee. En julle soek hoeveel? Ons soek 4 weke op 'n jaar. Okay. So julle wil 4 weke se salaris hê Yes. voor julle klaar maak. Yes. Okay. Maar kan julle klaar maak? Die company op die oomblik is met die companies hulle deure al by ander plekke is al toegemaak. Al die deure is hierso is al klaar. So as nou net ons is nou besig om Hooggeregshof toe te gaan met hulle. So ons wag maar nog vir hulle vir die volgende paar dae wat hulle, want hulle het ons nou nog kans gegee tot die 21ste July toe. Om wat te doen? Nee, hulle het dit nou extend. Dat sou vandag sou het klaar gemaak met die consultation. Ja. Maar toe extend die company dit na die 21ste July. Weet julle hoekom dit uitgestel is? Man, hulle is ons was nou die commissioner het dit maar verder gevat. En die So dis uit commissioner julle hande uit? is uit ons hande uit. Die commissioner het vir ons gesê die volgende stap is of stryk en gehoorregs. Dis die twee stappe wat ons Maar kan julle vat. stryk vandag, maar dis dag 1 van die stryk en julle het al klaar briewe gekry dat julle nie mag hier wees nie. Dis briewe wat ons nou vandag gekry het, ja. Ons het dit vandag gekry. En gister se een was maar net 'n prokureursbrief wat hulle gestuur het. Wat sê die brief? Die brief, wat staat daar nog? Ek het nou nie dit nou hier by my nie, maar daar is 'n printout van dit. So waar hy maar net sê dat hulle ons nie gaan betaal vir vandag nie, vir enige stryke en hulle sal verdere stappe vat teen die wat stryk.